Goeiemiddag, lieve vrienden. Ons is weer hier bij elkaar om te kijken naar die bergpredikatie. En ik hoop dat is een goede tijd voor jou om te luisteren en samen met mij dier die woord te werken. En hierdie baie belangrijke gedeelte in die Nieuwe Testament, vooral hier in Matthäus. Lucas het sy eie beskrywing van diezelfde gebeure. Hierso word ons gepraat van die bergpredikasie, en Lucas word daar gepraat van die preek op die plein. So, mense het probeer om dit met mekaar te versoen en gesê, wel, daar was seker een plein bo teen die berg waar die skare gesit het. Maar dis dieselfde predikasie, dieselfde gesprek wat Jesus hier voer, wat Matthäus vir ons verduidelik, sowel as Lucas. En soos jy sal onthou, het Jesus begin by die see van Galilea, en hy het gesê dat daar begin preek en gesê, bekeer julle, die koninkryk van God het naby gekom, en grootskares mense het hom gevolg, en hy het teen 'n berg opgegaan, en hy het hulle begin leer, wat beteken dit om 'n disipel te wees, wat beteken dit om 'n volgeling van Jesus te wees, en dis nou waarna ons gaan kyk. En ons het eerste gekyk na die saligsprekinge, waar Jesus oor en oor sê, 9 keer geseend is jy, 8 keer sê geseend is jy, as jy arm van gees is, as jy genadig is, as jy honger en dors na geregtigheid, en in die 9de keer sê hy, geseend is jy, as jy vervolg word terwille van my. En dan kom ons by die volgende gedeelte waar Jesus sê, dat hy nie gekom het om die Ou Testament mee weg te doen nie, maar hy het gekom om die Ou Testament, die wet en die profete te vervul. En nou kom ons in die hoof lichaam van die bergpredikasie of die discipelskap diskoers, waar Jesus sê, wat word vereis van een discipel? Wat word vereis van 'n Christen? Goed, ons gaan vanavond kyk na die eerste eis, en ons gaan voor ons begin nie die Here vra om ons te seën. Onse Hemelse Vader, ons sê vir u baie dankie dat ons vandag die voorreg het om te kyk weer na die bergpredikasie. Ons weet, Here, dat hierdie bergpredikasie geweldige eise aan ons stel, dat mense wat al in die verlede probeer het om hierdie te interpreteer, moedeloos geword het, as hulle dit probeer toepas het in hulle eie lewens, dat hulle besef het dat hulle nie kan voldoen in die vereistes wat hulle gedink het die bergpredikasie van hulle verwag nie. Maar Here, ons weet dat die eise van die koninkryk is vervul in Jesus Christus, en as ons in Jesus is, dan voldoen ons aan die vereistes van die koninkryk. En dit is waar ons eerste moet begin. Daarom bid ons, Here, dat u vanaand vir ons hierdie dinge sal duidelik maak, en ons bid dat u vir ons sal seën hierdie tydjie wat ons in hierdie baie belangrike hoofstukke in die Matteus Evangelie spandeer. Bid dat u vir elkeen sal seën wat luister, elke gesin, elke individu, ouers, grootouers, kinders en kleinkinders, en ons vra vir u vrede en u genade op almal wat aan hierdie gesprek deelneem. Amen. Goed, ons gaan lees, en ons lees van vers 20 tot 32, vanaf vers 20 tot 32. Ons lees daar so in vers 20, ek sê vir julle, dis nou Matteus 5 vers 20, ek sê vir julle, as julle getrouheid aan die wet nie meer inhou as die van die skrifgeleerdes en die fariseers nie, sal julle nooit die koninkryk van die hemel ingaan nie. Een beter vertaling is as julle geregtigheid, nie julle getrouheid aan die wet nie, maar julle geregtigheid, die woord die kaiosune is geregtigheid. Julle het gehoor, vers 21, dat daar van die oudheid af aan mense gesê is, jy mag nie moord pleeg nie, en elkeen wat moord pleeg is strafbaar voor die regbank. Maar ek sê vir julle, elkeen wat vir sy broer kwaad is, is al strafbaar voor die regbank. Elkeen wat vir sy broer uitskel vir 'n gek, is strafbaar voor die Joodse raad, en wie hom uitskel vir 'n idioot, is strafbaar met die helse vuur.
As jy dus jou gawe na die altaar toe bring en het jou daar byval, dat jou broer iets teen jou het, dan staan jou gawe daar by die altaar en gaan maak eers vrede met jou broer en kom bring dan jou gawe. As iemand een regsaak teen jou begin, kom betyds tot een skikking solank jy nog saam met hom op pad hof toe is, sodat hy jou nie voor die regter bring en die regter jou aan die polisie gee, oorgee en die jou in die tronk sit nie. Dit verseker ek jou, jy sal sekerlik nie daar uitkom voordat jy die laaste sent betaal het nie. Net hierdie gedeelte vandag wat ons gaan na kyk en die sleutel, daar's 'n aantal sleutels om hierdie reg te verstaan. Die eerste sleutel is dat Jesus sê, ek sê vir jou as jou geregtigheid nie oorvloediger is as die van die skrifgeleerdes en fariseërs, sal jylle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. Nou ons het 'n slegte beeld van die fariseërs en die skrifgeleerdes, en ons weet dat Jesus hulle uitskel en allerhande dinge sê, maar ons moet onthou dat daar sekere fariseërs en skrifgeleerdes was soos Josef van Arimatea, dat daar mense was soos Nicodemus, so mense wat ernstig probeer het om te voldoen aan wat hulle gedink het die vereistes van God was vir geregtigheid. Hulle het probeer om God te vereer met die manier wat hulle lewe. So ons kan nie net aan die slegstes ding nie. Ons moet besef dat daar ook van hulle was wat erns gemaak het met die wet en met die woorde van die Here in die Ou Testament. Nou die eerste ding wat ons moet verstaan is dat in die bergpredikasie begin Jesus nie met 'n aantal eise nie. Hierdie is die disipelskap diskoers. Hy sê, dis hoe 'n disipel lyk. Maar hy begin nie en sê, jy moet al hierdie goeders doen nie. Hy begin met wat ons noem die saligsprekinge. Geseend is jy. Geseend is jy. Geseend is die armes van gees. Geseend is die wat honger en dors na geregtigheid. Geseend is die barmhartiges. En so noem hy al hierdie seëninge, die saligsprekinge. En dan praat hy van die Ou Testament. Hy sê, ek het nie gekom om die Ou Testament weg te vat nie. Ek het gekom om dit te vervul. En nou sê hy, en dan sê hy ook, ek sê vir jou, dat elkeen wat vir hierdie geringste is, wat in my glo sê, of die geringste van hierdie wette, weg probeer neem, sal die minste wees in die koninkryk. Hy sê in vers 19, wie ook een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak en die mense so leer, sal die minste geag word. Maar wie die wet gehoorsaam en ander so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van God. So die vraag is, wat is hierdie gebooie waarvan hy praat? Wel, hy verduidelik vir ons. Die gebooie is wat nou volg. Hy praat van die saligsprekinge, hy sê salig is jy of geseend is jy, as jy sagmoedig is, as jy barmhartig is, hy sê ek het nie gekom om die wet en profete weg te vat nie, ek het gekom om te vervul, jy moet hierdie gebooie onderhou en nou begin hy verduidelik wat hierdie gebooie is. En die eerste gebod, die gebooie praat van 'n geregtigheid, het praat van 'n geregtigheid, wat groter is as die geregtigheid van die fariseërs en die skrifgeleerdes, want dit is die sleutel wat ons gesê het. Jou geregtigheid moet meer wees as die fariseërs en die skrifgeleerdes. Beteken dit jy moet 'n beter fariseer wees? Nee, dis nie wat hy bedoel nie. Hy sê jou geregtigheid moet meer wees. Nou hoe verkry ons hierdie geregtigheid en wat is die standaard? Wat is die eise van die koninkryksgeregtigheid? Wat is die standaard van koninkryksgeregtigheid? En dit is wat Jesus aan ons leer. Dis die absolute eise wat die koninkryk aan die Christen of aan die disipel van Jesus stel. Die koninkryk stel absolute eise. Dis nie voorstelle nie, sê nie, jy moet probeer om hierdie goed te doen nie. Dit is eise. Dit is absolute eise. Jy moet dit doen. En die geregtigheid wat Jesus verwag, en met ander woorde, en hoe mate ons hierdie eise moet gehoorsaam, moet dit wat die fariseërs en die skrifgeleerdes aanbied, of aangebied het, oortref. Hy verwag nie 'n uiterlike
vertoon of 'n uiterlike gehoorsaamheid aan hierdie gebooie nie. Hy verwag 'n absolute gehoorsaamheid. Nou wat is die, hoe verduidelik Jesus hierdie koninkryks eise en bevele? Kyk mooi hoe sê hy daar so. Hy sê oor en oor, u het gehoor of jy het gehoor. Jy het gehoor vers 21, julle het gehoor. So Jesus begin so, jy het dit gehoor. Dit is die interpretatie van die Ou Testament. Dit is nie noodwendig die regte interpretatie, partykeer is dit. Jy het gehoor. Moenie doodslaan, byvoorbeeld. Maar ek sê vir jou, ek sê vir jou, met ander woorde, Jesus vat nie wat die Ou Testament vereis van ons af weg nie. As jy iets gehoor het, al verstaan jy dit nie heeltemal reg nie, jy het gehoor, jy mag nie doodslaan nie. Jesus verduidelik daardie gebod vir ons. Hy sê, maar ek sê vir jou, jy het dit gehoor, maar ek sê vir jou, miskien is jou interpretatie verkeerd, maar ek sê vir jou dit. En die slegte deel van hierdie is dat wat Jesus sê elke slag oor en oor, is dat jou verstaan van die wet, van die vereistes van die wet, is nie hoog genoeg nie, is nie ernstig genoeg nie. Jy dink die wet is om 'n uiterlike gehoorsaamheid aan die wet te onderhou. Ek het nog nie 'n moord gepleeg nie en jy het sekerlik ook nie. Maar Jesus sê nee, dis nie so maklik nie. So hy sê koninkryksburgers lewe volgens 'n koninkryksstandaard en in 'n koninkryksstyl soos koninkrykskinders. En daardie standaard is hoër as enige iets wat enige mens ooit kon mee opkom. Die goeie nuus is dat die koninkryk is 'n koninkryk van genade, nie van werke nie. Dis nie 'n koninkryk waar jy toegelaat word omdat jy hierdie goed kan regkry nie. Die rede hoekom jy in die koninkryk is, is omdat jy 'n volgeling van Jesus is. Jy kom in die koninkryk en nie oor jou goeie werke nie, nie oor jy 'n beter geregtigheid het noodwendig as die fariseërs en die skrifgeleerdes. Baie keer is ons geregtigheid minder as hulle se. Maar jy kom in die koninkryk omdat Jesus daar is en jy aan Jesus behoort. So kom ons kyk na die eerste vereiste, woede versus reconciliatie of vergifnis. Woede versus reconciliatie of vergifnis. In vers 21 sê, jy het gehoor dat daar van die ou tyd af aan mense gesê is, jy mag nie moord pleeg nie. Elke een wat moord pleeg is strafbaar voor die regbank. Goed, ons is vry, ons het nie moord gepleeg nie, ons het nog niemand doodgemaak nie. Maar nou kom Jesus, excuse, en hy sê, maar ek sê vir julle, elkeen wat vir sy broer kwaad is, is al reeds strafbaar voor die regbank. Verder, elkeen wat sy broer uitskel vir 'n gek, wat vir hom sê raka, die Arameese woord raka, wat beteken leeg, is strafbaar voor die Joodse raad of die Sanhedrin. En wie hom uitskel vir 'n idioot, is strafbaar met die helse vuur. Jong, dit klink nogal erg, moenie moord pleeg nie. Jesus sê, moord is 'n aksie, dis iets wat jy doen aan iemand, uiterlike aksie. Maar daar is iets wat agter die moord lê. Agter die daad, lê daar 'n gesindheid. En daarom is die moord self nie alleen genoeg om jou skuldig te bevind nie. Daar is iets anders wat agter die moord lê. En dit is jou gesindheid, jou woede en jou toorn. En dit, sê Jesus, is dodelik gevaarlik. Woede is nie net verbode nie, maar ook om iemand te minnag, om vir iemand te sê jou idioot, of wat sê leeg of dom. En hy gebruik verskeie voorbeelde om die punt te illustreer. Die vraag is, as jy dit reg lees, reg verstaan, moet ek vir jou vra, het jy nog nooit gehaat nie? Het jy nog nooit woede en woede uitbarsting belewe nie? Jy nog nooit gewens iemand is dood nie, iemand wat jou te na gekom het nie. Jy nog nooit met minagting gepraat van iemand anders nie.
Dink as jy bestuur. Jy ry af in die straat en iemand doen 'n dwaase ding en jy sê vir hom jou en jy kan self die toevoegings maak. Jesus sê nee, dit wys wat in jou hart is en God kyk nie na die uiterlike dade nie, alleen nie. Hy kyk daarna ook, maar hy kyk na die gesindheid van jou hart. Die Ou Testament wat moord verbied, wat ons in die 10 gebooie kry, is nie vervul en gehoorsaam as jy nie bloed vergiet nie. Nee, die Ou Testament wet vir moord is vervul as jy nie haat nie, as jy nie woede het nie, as jy nie iemand sleg sien nie, as jy nie iemand se karakter vermoor nie. Jy praat oor iemand, jy mag hom dalk nie fisies vermoor nie, maar jy gaan agter sy rug en jy sê vir ander mense hoe sleg hy is en jy pleeg karakter moord. Of jy dink in 'n oomblik van woede hoe jy wens hierdie persoon is dood. Of hoe nosel hierdie persoon is. En Jesus praat daarvan die vuur van die hel. Dis 'n illustrasie wat ons sien in die buitekant die stad Jerusalem was daar die vallei van Ben Hinnom. In die ou dae het hulle afgodstempels en afgodsbeelde daar gehad en daar het hulle offerandes gebring aan hierdie afgode, selfs kinders, babas. En toe die goeie konings gekom het, het hulle die afgodsbeelde vernietig en hulle het hierdie vallei van Ben Hinnom in die afvalshoop van die stad verander. En daar was altyd vuur wat brand. Daar was altyd wurms wat die vrot oorblyfsels, organiese oorblyfsels eet. En dit is die beeld van die hel wat Jesus probeer oordra, die vuur wat altyd brand, die vuur van die hel. En hy sê, jy kan nie sê, jy het God lief as jy jou naaste haat nie. Nou mag jy vra, maar het Jesus dan nie kwaad geword nie? Ek kan dan 'n hele paar keer dink wat hy kwaad geword, hy die tempel, onthou jy, hy die tempel, het hy skoon gemaak toe die mense daar geld verwissel het en hulle duwe en skape en allerlei offerdiere daar verkoop. In Matteus 21 lees ons van hoe hy almal uit die tempel uitgedryf het en die tafels van die geld verwisselaars omgekeer het. Ons weet ook hy was kwaad vir die fariseërs en die skrifgeleerdes oor sy genesing op die Sabbatdag toe hulle vir hom sê maar hy mag nie dit doen nie. Toe sê hy het hulle met woede aangekyk. Daar was 'n man met 'n verskrompelde hand en hy het gesê steek uit jou hand en hy was kwaad vir hulle hardheid van hart. En in Matteus 23 is daardie reeks uitsprake teenoor hierdie skrifgeleerdes en fariseërs, wit gepleisterde grafstene, blinde dwaase wat ander lei en self in 'n gat val. En so praat hy. So is Jesus dan nie, is hy dan nie besig om te doen wat hy hierso sê jy mag nie doen nie? Nee, Jesus was kwaad. Ja, hy was kwaad, maar hy was kwaad vir wettiese en skynheilige optrede wat weggeneem het van God se eer. Dit het gegaan oor God se eer. Mense het probeer om God se eer weg te neem. En God se eer was op die spel. Het nie gegaan oor sy eie ego, oor sy eie naam nie. Of dat hy nie regverdig behandel is nie. Onthou jy toe hy aan die kruis gehang het, wat het hy gesê? Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Maar God se eer was op die spel. So Jesus verbied nie alle woede nie. Hy verbied nie alle toorn nie. Maar woede of toorn wat spruit uit persoonlike verhoudings wat nie uitwerk nie. Nee, hy verbied glad nie woede wat God se eer oor God se eer gaan nie. Die woede wat ons tentoonstel wat oor ons eie trots, ons eie ydelheid, ons eie kwaadwilligheid of wraak van daar af kom. Daardie woede is nie aanvaarbaar vir God nie. Daarom moet ons baie versigtig wees om onregte, en daar was baie onregte in die verlede, om daardie onregte nou met woede te probeer regstel. Dit kan nie tot eer van God se naam wees nie. En daarom sê hy in vers 23, daarom, of as jy dus, die woorde daar is, as jy dus,
een gave naar die altaar te brengen. En daar dat jouw bijval, dat jouw broer iets tegen jou, jij het iets gedaan. Niet jouw broer het iets gedaan, jij het iets gedaan wat hom seer gemaakt het. Baie toepasselijk vandaag in die land wat ons in woon, in die tye waar ons woon. Als jij iets gedaan het om jouw broer seer te maken, dan, en jij onthou dit, en jij brengt jouw gave naar die altaar, en jy beval jou bij dat jouw broer iets tegen jou heeft. Wat moet je dan doen? Blijf stil en hoop laat het weggaan. Nee, hy sê, laat staan jouw gave daar bij die altaar en gaan maak eers vrede met jouw broer. So hier is twee, jy sien, hier is nergens om weg te kruip nie. Dat is twee verkeerdes, en twee verkeerdes maak nie recht nie. Mensen is verkeerd deur dat hulle nou geregtigheid eis volgens hulle standaard uit woede uit oor wat aan hulle gedoen is of hulle voorvaders gedoen. Dis verkeerd. Maar net so verkeerd is dit as ons weet daar is iets wat ons broer teen ons het. Reg of verkeerd. Dit is sy persepsie om te gaan en dit te probeer reg maak en te probeer vrede maak. Ons is vredemakers. Wat sê Jesus in die saligsprekinge voor die vereistes van die wet? Salig is die barmhartig is. Met andere woorde, salig is die wat de rede het om kwaad te wees, dalk het hulle nie, dit hang af van ons persepsie, maar salig is die barmhartig is, hulle vergewe. Maar die andere kant van die skoen, salig is die vredemakers. Ek weet, my broer het iets tegen mij, my naaste het iets tegen mij, maar ek gaan, want ik wil vrede maak. Laat jou godsdienstige plig wag. Betaal jou skuld by jou broer. Die onus is op die oortreder of die persepsie dat jy die oortreder is. Of het een ware persepsie of een verkeerde persepsie. Gaan maak vrede. Nie die partij wat aanstoot geneem het. As jy een Christen is, moet jy vrede maak. As jy vir iemand aanstoot gee, maak dit vinnig reg. En dan gee Jesus een voorbeeld hier in vers 25 en 26, as iemand een regsaak het, teen jou begin, kom betyds tot een skikking. Ek dink nie, het gaan rarig hier oor hofsaak en goed nie. Dit is een voorbeeld. Dit is een voorbeeld dat jy die ding moet regmaak voordat dit by 'n plek kom waar jy nie meer uit die ding uit kan kom nie. En die groot rechter natuurlijk is God. Jy wil nie kom een dag voor die rechterstoel van God en die Heere vra vir jou, het jy jou naaste vergeef, het jy vrede gemaakt nie? So doen dit hier op aarde, want onthou ons bid, laat u wil geskied in die hemel, soos het geskied in die hemel, net so ook op die aarde. Laat ons hier op die aarde dinge regmaak sover ons kan. As iemand nie wil dit regmaak nie of nie bereid is om vrede te maak nie, dan kan ek niks daaraan doen nie. Maar ek moet barmhartig wees. Ek moet vergewe en ek moet vrede maak. Salig is die barmhartiges. Salig is die vredemakers. En dis die vraag wat jy vanaand moet vra. As jy alles opsom in die saligsprekinge, kan jy sê van jouself vandag, sal God van jou sê, salig is jy, of geseend is jy, want jy is een barmhartige, jy is een wat vergewe, salig is jy, of geseend is jy, want jy is een wat sal vrede maak. Nou, ons weet, partykeer sê hulle, wel, een broer, dit beteken iemand in die geloof, maar ek dink dit strek weier is dit. Dit is nie net een broer in die sin, dat dit een broer in die geloof is nie, maar dit is een broer in die sin, dat dit een volksgenoot is. Dat dit iemand is wat saam met jou in die land woon. Nou mag jy sê, maar ek is eintlik nie so sleg nie. Ek is eintlik beter as my buurman, hy is baie meer, hy haat baie meer as wat ek haat. Hy is baie meer racisties as wat ek is. Of hy dra baie groter wrokke oor een persepsie dat daar in die verlede hy te nagekom is. Die ongelukkige ding is, my vriend, dit is nie, jou buurman is nie die standaard nie.
Dis nie die koninkrykstandaard. Wat is die koninkrykstandaard? Kom ons kyk vinnig, wat is die koninkrykstandaard? Vers 48 van hoofstuk 5 sê, wees dan volmaak, soos julle hemelse Vader volmaak is. Wat is die koninkrykstandaard? Jou buurman? Nee. God self is die koninkrykstandaard. En hy verwag absolute volmaaktheid van ons. Hy verwag dat sy kinders soos hy sal wees. En dit is die lewe van 'n koninkryksburger. Nie dat ons dit bereik het nie, maar in Christus. Hy is die een wat volkome barmhartig is. Hy is die totale vredemaker. Na sy dood aan die kruis kom hy na die bokamer en hy ontmoet sy disippels en hy sê oor en oor vir hulle wat? Vrede vir julle. Ek het gekom om vrede te maak. Drie keer sê hy vir hulle vrede vir julle. Dit is die lewe van 'n koninkryksburger. En ons moet die wet aangryp, omdat ons kinders van God is en ons lief is vir die wet en die wet vir ons wys waar ons foute lê, soos 'n spieël. As jy wil kyk waar het jy misgeskeer of die vrouens as hulle self inkleer. Seker die verkeerde woord, maar as hulle skoonheidsprodukte aansit, dan moet hulle sien. En dis wat die wet doen, hy is 'n spieël vir ons, so ons kan sien, hierso is fout, hier moet ek nou reg maak. Hier moet ek bietjie poeier sit, daar moet ek 'n bietjie lipstiffie sit, of daar moet ek oorskeer. Die wet wys vir ons, en ons as Christene moet groei na toenemende godsaligheid en toenemende God weerspieëling van wie God is, en 'n toenemende of 'n afnemende sondigheid. En ons volmaaktheid word bereik deurdat ons in Christus is. Hoe kan ons doen wat God vereis? Glo in die een wat hy gestuur het. Glo in Jesus Christus. Jy sal nie glo hoe moeilik vind mense dit nie. Ek het gesprekke gereeld met mense. Ons praat oor die wet. Wat wil God van my hê? En dan hoor ek dit oor en oor. Ja, maar ek is nie so sleg nie. Ek is eintlik 'n goeie ou. Ek is eintlik 'n goeie vrou. Eindelik is ek nie so sleg nie. Ek probeer my bes. My vriend, Jesus sê jou bes is nie genoeg nie. God self is die standaard. Jy is baie meer sondig as wat jy gedink het jy is. Nee, is nie net as jy moord pleeg nie. Dit is as jy iemand aan iemand dink as 'n idioot of in woede iemand aanspreek, dan is jy in gevaar van die helse vuur. Maar in Christus is ons vry, want ons is in 'n koninkryk van genade. Ons is in 'n koninkryk waar Jesus vir ons die prys betaal het. Romeine 10 vers 4, ek het dit laasweek ook genoem, die doel van die wet is Christus, sodat daar geregtigheid, koninkryksgeregtigheid, Godse geregtigheid kan wees vir elkeen wat glo. Hendrik sê waar hy is, waar Jesus is, is die koninkryk van God. In sy woorde en in sy dade, in sy persoon self is hy die daarraad, die ontwaking van die koninkryk van God. Amen. Ek bid dat hierdie boodskap vir jou tot seën was en dat jy met nuwe oë sal kyk na die vereistes van die koninkryk, die disippelskap diskoers, dat jy die bergpredikasie sal aandagtig lees en bestudeer en daaroor mediteer, daaroor dink en dat jy dit sal deel maak van jou lewe. Ons ontmoet weer volgende week dieselfde tyd en mag die Here jou seën. Kom ons bid saam. So Hemelse Vader, ek bid dat hierdie woorde wat al is hulle hoe skeef en krom oorgedra van my kant af, Here, dat U woord is wat hier in die Bybel staan en dat die wat dit hoor, dit sal lees en dit hulle eie maak en dat dit hulle lewens sal verander en dat hulle nuwe lewe sal ervaar en dat hulle in koninkryks, oorvloedige koninkrykslewe sal lewe, dat die saligsprekinge van hulle sal waar wees en dat hulle Jesus se geregtigheid sal aangryp en dat hulle so 'n verskil in die wêreld sal maak.
ware disciples van Jesus Christus sal wees. Amen. Mag die Here jou seën en ons bid jou 'n geseënde en voorspoedige week toe.